Nou ja, Sondagmôre hier sit ons. En kyk so deur die nuusblaaie en dinge lyk maar sleg. Ek weet nie wat gaan die Amerikaners doen nie. Baie van hulle besef dat hulle het nie meer beheer oor hulle eie lewens en hulle eie toekoms en hulle eie fucking niks nie. Hulle het geen beheer oor fokol nie, die Jode ran alles. Maar wat doen hulle? Maak TikToks en tweet en maak video's. Ek sien hy fucking breindood Joe Bro. Hy is nou weer full taps agter Elon Musk aan. Ja, maar nou ja, dis soos dit is. Dan sien ek ou Tito het gesê, cheers, daar gat ek. Maar ek sien ook 'n prentjie waar hy baie windgat die shot vat. So, hier is nou 'n interessante stukkie nuus. YouTube het gisterand se Boerbeskuit fucking getrash. Medical misinformation. Omdat ek gesê het op 6 minute of something het iemand gesê jy het nou jou opduimpie nodig vir jou boarding pass. En hulle reken dis medical misinformation. Fucking bliksems. Maar what the fuck. Dis wat dit is. Hier by ons lees ek so deur van die tweets. Jesus, die rasisme is fucking woes op Twitter hoor. Woes. Dis nie die woord nie. Hierdie vloerplanke, hulle gaan van die standpunt af uit, al hulle kak is net ons skuld. Hulle het geen aandeel in die feit dat die bliksems nie geleer het nie. Hulle het geen aandeel in die feit dat hulle nie hulle eie besighede begin het nie. Hulle het geen aandeel daarin nie. En lees ek hier 'n fucking artikel. Kwakwa se burgemeester het so 'n klomp jare terug 'n klomp van die reservoirs wat afbreek wat die apartheidsregering daar gebou het, want hulle het gesê daai reservoirs herinner hulle aan apartheid. Nou het die fucking goed nie water nie, hulle ry het aan met Zozo tanks. Nou hoor ek die regering wil weer reservoirs bou. Die fok weet. Daai mens kan dit nie eens meer onnoosheid noem nie, is fucking elk breinskade and that's the end of the fucking story. Yes, my goed is dat ek nie op baie rent aangaan nie, want dan gaan ek nou weer Sondag vandag, want dis mos Sondag. En dan sien ek, Rooies is nou weer op full taps, hy het nou 'n suksesvolle rugoperasie gehad, tegnologie het nou moontlik gemaak om daai landmynskrapmel uit sy rugstring uit te kry. Nou is hy weer full taps op die ding, en ek hoor hy praat van skud die fucking sand van Egipte uit jou sandals uit, en die bliksem weet wat alles, sy fucking betrokkenheid en bemoeidheid en verafgoding van die Zioniste, laat my een oog heeltemal fucking toegaan en die ander ene op 'n skreefie. Ek kan hierdie kak nie meer handel nie. Ek het 'n moeë fucking video gekry van Herman Lombard af, waarin hy verduidelik wat die donderraai fucking haakneuse al aangevang het als in die wêreld. En vir hoeveel eeue dit al aangaan. So op average, deur hulle hele geskiedenis, elke 214 jaar, word hulle weggejaag uit 'n landtyd. Almal kom groot stories oor Moses se trek uit Egipte, uit die fokkers het gevlug, want die Egiptenare was op die punt om hulle fucking uit te roei vir al hulle steelery en kakmakery daar in Egipte. Nou ja, nie verder oor dit gaan nie. Mense vandag hier fucking hang aan daai bliksemse goed. En dan is hier 'n klomp boere wat fanaties is, hulle wil tog so asseblief so fucking graag Jood wees. Wees fucking dankbaar jy is nie. Sien niks sê is wet and overcast in Derbyshire. Ek het sien dat ek nou nie hier 'n klomp goed mis nie, want ek is vanmôre nou eintlik baie moerig. Ek moes eintlik vanoggend 'n shotgun rider gehad het, want ek is so bedonderd, ek sal diep in die kak raak.
Nou maat, ek sê dit nou net nou so vroeg in die dag al. My opdrag daar aan die kaptein was. Zioniste tot die vrywers reguit uit by die fucking deur sonder 'n parachute. Sy sê is reg so. Sy sal spesiaal vir die oomblik 'n paar 100.000 meter hoër in die lug opgaan. So die val die moeite werd is. Tinus van Vosburg, môre. Net vir julle wat vir my e-mails gestuur het oor die pette. Jetske is besig om te kyk, as sy nie 'n verspreider in jou dorp het nie, sal sy jou direk kontak en dan kry jy die pet direk by haar. Pieter Bos sê 'n ding wat ook niets is vir my. As jy die Bybel praat nêrens van die piramides nie. Lekker. Fok. Ja, ek fok word baie kere. Baie fok is actually die waarheid. Wat? Ja, G-Travel. Maar vertel dit vir hierdie ouens, vertel dit vir daai Boer van Mugdol se aanhangers, vertel dit vir hulle, dan bekak hulle self. Want die fok weet, hulle bestaan daar uit, hulle is in daai fucking ketting en that's it. Hulle is nie uitverkorenes. Fok. Die mens reg. Maar daar staan in die Bybel geskryf hoor, veel gaan geroep word, maar baie min gaan hoor. So ek is nie oor alle kak geplan nie. Ek kyk vir hulle kak en ek lag vir dit man. Lag vir dit. Al wat ek weet is die mense wat my hulle oë oopmaak nie. Daai verbastering wat in Europa plan is en daai avalanche van vloerplanke wat hulle daar aangevoer het, dis als deel van hulle plan om die wit ras uit te roei. Maar die fokke wit mense gee hulle fokke geld vir daai sleg konte daar. Plaas jy hulle almal fokke ondersteuningsbriefies stuur vir die fucking ouens in Iran en sê, pak daai bliksemse goed in 'n tasie en skiet hulle fucking asseblief van die fucking map af. Daai ou wat ek gisteraan daai video van gespeel het, daai IDF soldaat, hy vertel die fucking waarheid. Maar dit sal nooit uitkom nie. Maar, 'n ander prentjie gesien. Biden se kabinet, 30 mense, net 3 is nie Zioniste nie. What the fuck? Amerikaners dink hulle is in charge. Ek het nou 'n ander video van 'n Amerikaner gekyk waar hy by 'n plek kom waar hy vir die ouens sê. Julle moet nie meer hier kom van die ekonomie kom vertel, ek kom vertel dit vir die mense in North Carolina wat nie water het nie, wat nie kommunikasie het nie, wat fucking so huise weggespoel is. Vertel vir hulle die ekonomie is goed. Hierdie fucking goeie ekonomie. Julle gee $30 biljoen vir die fucking Oekraïne. Julle gee biljoene dollars vir Israeliete. Maar jy fokol vir North Carolina. Fokol met julle stories, maar nie kom vertel van hoe goed se ekonomie nie. Ja. Maar soos gewoonlik is dat die polisie hom weer gegryp en uit die fucking vergadering uitgegooi. Ja, en die Kroukamp is fokke reg. Nou stuur hier 'n ou vir my vanmôre hier 'n ding van ja, Bill Gates, een van sy fucking sidekick companies, het blykbaar op 'n manier shares gekoop in die X39 LifeWave plakkers en so. Sê ek ja, okay, wat nou daarvan? Al wat dit bevestig is die fucking goed werk. Dis hoekom die kante daar wil in. Sorry, daar gebruik ek weer daai woord, kante, hoekom die kante daar wil in. Ja, maar alles waar hierdie ouens betrokke is, ek sê ek okay, hou op om asem te haal en hou op om water te drink, want die bliksems is betrokke by dit alles. En dan daar weer nou 'n Q-message wat rondloop van hoe die Russiese Spetsnaz en
Brazilians fucking secret police besig is om Joodse financials ouens uit te haal in Texas. Fuck. Die mense fucking slurp dit in. Man, waar kom jy in die storie, jy kan nie botter en vleis saam eet nie, jy travel my fuck, jy vat die steak en dan smeer jy botter bo op hom voor jy hom eet, man. Dit is besig om oral net kak te praat. Vertel jy, ja, die beeste fucking veroorsaak aardverwarming, hulle gat, man. Ek het gisterand na 'n helse lang video geluister, waar 'n vrou praat oor al hierdie fucking climate interference wat aan die gang is. Maar sy nou hierdie kwessie van die contrails verduidelik. Sy praat niks van 'n vliegtuig spyt fucking something nie. Dis blykbaar 'n sekere tipe van engine wat hy damp control maak, maar hy control fucking verdamp nie, los nie op nie. Die bliksem is goed by mekaar. Dis spesifieke tipe jet engines wat dit doen. Sê, hoe is dit besig om die fucking landbou op te fucking Amerika? Want is mensgemaakte clouds wat vorm later. Die clouds is fucking useless en dan is dit vol. Dan is hulle nog besig met al die kak eksperimente van aluminium in die atmosfeer inspuit en die fok weet wat alles is om sun shields te bou. Sy sê al wat die sun shields doen fucking verminder die plante se vermoë om te fotosinteer. Ek waar nie oor rooi is nie. Hy tyd toe ek met praat het oor die verkiesings goed het, hy moes sê, hy wil hier na toe kom en my kom doop, toe sê ek vir hom, bly jy fokke waar jy is, papa. Ek laat my nie in damme inpluk nie, gehoor. Toe was dit gelukkig die einde van die storie. Al maar een kak vir my vertel. Maar nou ja, ek is nie baie gewild nie, want ek is 'n ou wat ek noem my spyt maar sommer 'n fucking bulldozer. Like dit nie, laat die girls kyk dat die mense almal ietsie lekkers het om te gebruik. Want dit lyk my dis 'n bouncy vlug wat ons vandag het hoor. Baie teveel. Maar ek moet vir julle sê, hierdie ding van 'n Boerbeskuit, gee my hoop. Jesus, ek is so lelik. Maar ongelukkig weet ons, daar's 'n klomp van daai fucking topenders wat sout gekry het. Lyk my hulle het 'n fok opgemaak met sy batch. Ja, wel, en nie, strek nou al hier diep in Oktober hier by ons. Ek hoor nie een padda in my damme nie. Fokol, niks. Ag, Aneta, fok daai taal moet in ol op, man. Ek nie eens van hulle kak hoor nie. Ek kan nooit onthou wat is daai boek wat daai boer van Mugdol so rondswaai nie. Ek maak altyd, ek gaan nie eers die naam probeer noem nie, maar dan gaan ek weer die verkeerde fucking ding noem. Maar nou ja, dis die kak waarmee ons sit. En kyk weet jy wat se fucking nuus het ons. South African National Transmission Company officially launched planning 112 billion spent over 5 years to install 14,000 kilometers of power lines. Ek het nie eers fucking geweet. Daai chunking van Eskom is nou finaal nie. Nou hoor ek daai fucking transmission company.
van 112 biljoen rand spandeer. Wat hulle punt om 'n fucking waar gaan kry. En nommer 2, met die fucking labor force wat hulle deesdae het, om 14.000 kilometer se powerline se span gaan hulle 14 fucking eeue vat. Nog kak. Dan sê hulle hier, luister na hierdie kak. Optimism about South Africa's future soars shows new polls. Waar het hulle fucking polls gedoen? In Weskoppies? Of in Marabastad, of waar die fuck het hulle daai polls gedoen? Dan, Mqobane loses die Concord bid vir 'n 10 million gratuity. Yes, daai vrou wou mos fucking 10 miljoen rand pensioen gehad het vir daai termyn van haar wat onderbreek is omdat sy te, jy weet, kakka gejaag het. Nou wil sy beloon word vir haar kakka jagery. Sy is nou moes ontstel oor dit. Dan reken hulle SABC achieves first clean audit in 14 years. Whoopie. Want hulle ophou vir my SMS'e te stuur oor my fucking license. Dan sê die AA, Gautrain is a financial wreck. Ek het gedog, hy fucking Gautrain ding werk. Maar nou ja. Solly Malatsi pushes for foreign investment in ICT sector. Wat 'n fucking foreign investor wil in hierdie kak fucking invest met die BEE en al die shit? Het hulle nie gesien wat het gebeur met Starlink nie? Die bliksemse goed leef in 'n fucking ander universes waarin ons leef. Ons leef in die regte wêreld. Hulle fucking leef in een of ander lala universe. Sleg bliksems. Hier is nou 'n lekker enetjie. Police minister turns to private security in the war on crime. Fuck, ek wonder hoekom. Hier is nou ietsie vir jou om oor lekker te voel as jy jou fucking tax invul. Presidential Medicare costs over 500 million rand in the past 5 years. Lekker. Dis nie wat hulle so oor kak praat van NHI en al sulke goed. COSATU marches against socio-economic crisis. Fucking crisis wat hulle met hulle kommunistiese kak fucking veroorsaak het. Hulle march teen hulle self. Maar hy vloerplank kop, jy kan dit nie fucking, ek kan nie hy so maak nie. Nou sê hulle conflict of interest Mars lottery bidding proses. Fuck it, ek was in hy fucking lottery kak gewees, met hulle my ingefors met 'n bliksemse BEE kakspel, ou maat. Ek het die tegnologie ontwikkel waarmee jy die lotto kan speel op jou selfoon af. Way fucking back. Maar ek kon dit nooit inkry nie, want ek is te wit. Toe praat hulle my hier in 'n fucking BEE kakspel in. Wat was die einde van die saak? Ek het weggeloop van daai fok op met niks. Yippie! Lamola upbeat about the future SA-US relations. Fuck. Hy moet gaan kyk wat is hy Agnes van die Amerikaners. Hy is nou onlangs dood. Ek kan die donder se naam nie onthou nie. Hy het mos gesê, to be a friend of America is dangerous. To be an enemy of America is dangerous, but to be a friend is deadly. Kissinger het dit gesê. Maar Lamola vloerplank, hy verstaan nie daai kak nie. Luister hierdie fucking joke. Cyril welcomes the visa reforms as a boost for the economy. Fucking donder. Die kindiges, wit kindige boere sit in Suid-Afrika, werkloos as gevolg van fucking BEE. Nou is hierdie bliksem opgewonde onder daai nuwe visums ingebring is. Deur wie? Agnes wat fucking in charge is nou van Home Affairs. Sleg etters.
Dan sien ek 'n blou vir Transnet as Durban Port Deal interdicted. Lekker. Dan kry ons hierdie fucking interessante sinnetjie. SARS takes aim at tax dodgers and crypto asset holdings. Ek het net eendag vir my ouditeur toe hy my oor hierdie crypto kak gepraat. Toe sê ek vir hom, okay, nou sê net vir my hierdie fucking duik wat nou net hier gebeur het. Waar ek nou sleg fucking short gekom het. Gaan SARS my bietjie vergoed vir dit? Nee, ek sê nou my fuck, wat wil jy weet van my? Ek het fokol uit te wyd my crypto. Dan hierdie sad news. Controversial figure in Pastor Ray McCauley passes away. Ja, ek het Ray McCauley nogal geken. En wat hy weet wat hy wil, hy het 'n fucking goeie job gedoen, hoor. Hy het 'n groot klomp mense in Suid-Afrika wakker gemaak. He's a joke. He's a joke. Major EV charging investment launched in the Eastern Cape. Charging investment in the Eastern Cape vir fucking wat? Hy goed op donkiekarre. Moet hulle die donkiekarre charge met wat? Weet nie waarvan hulle fucking praat nie, man. Bliksem so sleg vloerplanke. Hulle kan nie somme maak nie. Wie sal vergeet daai waterboy van EFF toe hy probeer verduidelik het hoe om somme te maak met sy 5 + 5 en ek weet nie wat alles en toe kom hy by antwoorde uit wat ek net so gekyk het, dit ook goeie fucking genade. Jy het nie 30% pas en jy het fokol gepas. Hy het natuurlik sy degree gekoop by degrees.com. Betaal hy die extra. Daar is so extra voetjie wat jy kan betaal. Dan word die sertifikaat op original papier gedruk en nie op recycled kakpapier nie. Wow, hier's 'n morse dangerous fucking waarskuwing. South African emissions likely to peak this year, shows the report. Report deur wie? Een of ander kakhuiskommandant wat daai report geskryf het. Fokkers. Okay. JSC interviews proceed as Sloppy resigns from the committee. Resign, hy's fucking vertel hy moet fok op. Hy het nie geresign nie. Hy's vertel hy moet fok op. Net soos hy vertel is hy moet fok op by die judge position uit. Maar wat 'n donder. Hier's goeie nuus. Medical negligence payouts in Gauteng surge by 36%. Fucking a massive growth. Hulle is net bly daar's 'n growth. Ek sien nie 'n fok om waar die growth is nie, net solank daar 'n growth is. Lees ek hierdie stukkie raak. PIC flexes its muscles in the equity market. Vir die wat nie weet nie, PIC, dis die staatse pensioenfonds hy hoor. Maar hulle al fucking miljoene verloor het en weglaat raak het en nie donder weet wat alles. Alcohol industry contributes 3.6% to SA's GDP. Fuck man, hè? Net 3.6%. Wat is fout met julle? Nee, fuck boys. 3.6 is laag hoor. Dis mos 'n stukkie man. Julle moet beter raak met daai bottel. Europeans woo skeptical coal belt on green energy. Fucking woo what? Maar nou ja, dis soos dit is. En hier is nou ietsie wat ek weet nie een of ander slim Einstein uitgevind het. Eskom soaring tariffs boost demand for solar. Woo, yippie. Dan weet ek ook nie waar kry hulle hierdie kak nie. SA Manufacturing surprises with early stage rebound. Rebound fucking waarheen? Watter manufacturing? Hier by ons sien ek net leë werkswinkels en sulke goed. Minimum corporate tax proposal widely criticized and seen as unfair. Natuurlik sal hulle dit sien as unfair. Maar ons gaan minder vir hulle om te steel.
Cybercrime claims on the rise, warns Alliance. Yippie! Julle fucking sien ons al hierdie kak wat julle gestuur word op WhatsApp en dan sê join. Can make $500,000 a day. Sitting at home and doing fuck all. Just click yes. Of hierdie prokureurbrief wat jy kry wat sê, hoor jy is nou erfgenaam in 'n $23 miljoen fucking estate. Maar hulle kan dit nie vir jou claim nie, hulle het $500 nodig om die claim vir jou te proses. Gooi. Fuck. Waar is daai estate? Waar is daai ryk fucking familielid wat gesterf het? Fuck, hy sit daar in 'n shack in Nigeria. Whoopie, SASSA recovers 150 million in eligible grant payments. Woo! Nog 150 miljoen wat hulle kan uitdies vir die fucking ander wat dit nie moet kry nie. Sasria is still recovering from the 2021 riots. Wie sou dit nou fucking dink? Luister na hierdie ene. Privatization isn't a swear word, Mashatile tells Financial Times. Hoekom sê hy dit? Want hulle is besig om al die SOE's te steel vir hulle self. En hy oorlede Gordaan. Hy het dit alles gemachineer vir hulle. Dis hulle privatization. Dis wat hulle privatization noem. Die SOE shares gaan na staatsamptenare toe. Government may change BEE rules that are keeping Starlink out of South Africa. Ja, what fucking ever. Hier kom sterende nuus. Vir ons ouens wat die fucking skuld moet betaal. France set to release the next tranche of climate financing to South Africa. Die eerste 500 biljoen was nie genoeg nie. Dit is nou die kaders het dit vinnig opgevreet. Ons moet nog kry. Maar ons moet dit fucking terugbetaal. Ons moet al hierdie kak terugbetaal. My kleinkinders, agterkleinkinders, 14 geslagte down the fucking line, as al nog is, van hierdie kak moet betaal. Maar die vloerplanke, hulle verstaan nie. Hulle sien nie die check. Hurricane Milton leaves millions without power as Florida reels from the destruction. Whoopie. En dan luister jy na die ouens wat vir jou vertel, die stories wat daar op die grond aangaan, en hoe daai mense daar befok word deur FEMA. Maar ja, ek kan nie die prentjie uit my kop uitkry van Biden se kabinet nie hoor. 30 mense, uit die 30, net 3, wat nie Zioniste is nie. Amerika is 'n fucking kolonie van Israel. Dis wat dit is. Hulle dink hulle is 'n fucking land, hulle is 'n fucking kolonie. Harris overtakes Trump with urban voters. Shows the latest Ipsos Reuters polling. Nou net die woord Reuters daar behoort al genoeg vir jou te wees om te sê, okay, kak praat. Daar was 'n tyd in my lewe wat ek kon onthou, wat Reuters 'n eerbare nuusbron was. Nou is hulle net kak. Laat ek sien, ek het nou ver gelees hier, so ek net kyk of jy nou nie 'n interessante opmerking sê. Nick sê, I'm waiting for Tommy Robinson's book. Just released. I say, get it quick before it's banned. Ja. Jan Adriaanse, môre. Ja, okay, Davie sê, as agter ons kom, kan jy kraal die girls maar 'n bietjie gaan rondloop en net die manne uithelp wat bietjie laat geklim het. Strek al by 188. Nice.
op 'n Sondagmôre. Julle moet my maar verskoon, ek is vol kak vandag, hoor. Ja, Lynn, ek kan nou nie daai boodskap van jou lees oor Oekraïne se betrokkenheid by die slangbyt nie, maar die feit van die fucking saak is, die Russe het dit van die begin af gesê. Daai donderse goed is ontwikkel daar in die Oekraïne en toe is dit gevat Wuhan toe. Ja, ek sien Lynn sê Sletalinski hang uit by die paus vir hulp. Ja, nee, daar is weer Russe vir die paus gaan luister. Ek sien Putin het vir die Brics manne gesê, boys, julle moet julle koppe bymekaar sit, ons moet die IMF replace. Ons moet 'n alternatief vir die IMF kry. Ek het julle lankal gesê, tussen Putin en Xi Jinping gaan hulle Brics opline om alternatief te wees vir die UN. Ek gedog, okay, as Rusland en China nou uitfok of uit die UN uit, dan is die UN moer toe, want al die ouens gaan saam met hulle loop. Maar toe sê Richard Botha vir my, nee, hoekom sal hulle dit doen? Hulle gaan bly, want hulle sit in die Security Council met 'n veto, hulle kan in any case al blok wat hulle wil. En dog ek, ja nee, dis eintlik waar wat hy sê. Ja, Nick, hulle is almal krom. All of them are as crooked as you can be. Paul Bekes, groot woorde wat jy daar sê. Nick, I agree with you. So say, I report. The world has gone to shit. Yes. G-Travel sê, triple BEE steel die meeste van die omset, insluitende in die drankbedryf. Dis hoekom dit net 3.6% is. Okay. Ja, julle moet regtig julle oë en ore oop hou vir hierdie crypto scams, hoor. Luister, ek mag nie financial advice gee nie. Ek sê net vir julle, ek koop my crypto direk by Altcoin Trader. Ek sit my geld in, ek koop my fucking stukkies coins and that's it. Kyk nou net hier. Bitcoin was op 1.019 miljoen rand gewees. Toe koop ek 'n klompie van dit Vrydag. En in die rente wat ek verdien, koop ek heeltyd mee hierdie. Ek het dit gekoop op 1.019 miljoen. Hy staan vanmôre op 1.18 miljoen. So daar het ek 'n lekker profit gemaak in 3 dae. Ek moet nou eintlik slim wees en dit gaan verkoop weer. En wag dat hy maar weer duik. Maar ek het op 'n tyd het ek day trading gedoen op crypto, maar direk op beurs. Nie die fucking een of ander scammer wat jou verduidelik, jy kom belê jou geld by ons sal vir jou trade en al daai goed maak jy, hulle steel julle geld, man. In elk geval. Doen dit self. Kry jouself wakker en kry dit gedoen. Moenie jou fucking geld vir ouens gee wat vir jou sê hulle gaan vir jou dobbel op die crypto mark nie. Fok hulle, dis scams. Aneta Bosch, hy aanhaling van jou fyn. Ek wil net vir jou, ek gaan dit liewer nie sê nie. Jy moet gaan kyk die woorde wat hulle vir Jesus gee in Lukas, hoor. Laat jou dink jy praat met daai dit gee jou die idee, dit is 'n ander Jesus wat hulle van praat daar.
Crusoe de Beer say, no wonder people drive over criminals with their cars. It's because of frustration. Dit is so hoor. Ja, Leslie, ek het gisterand gepraat oor daai N2 van wat die Chinese gekry het. Wie anders moes dit kry? Ons het nie meer siviele ingenieursmaatskappye wat dit kan doen nie. Hulle het Marian Roberts opgefok met BEE, hulle het LTI opgefok met BEE, al hierdie groot companies soos hulle moeren met BEE. Ja, en nie, dit is so, hulle probeer al 3 jaar lank om daai waterlisensies rasgebond. Nick sê, Brics preparing. South Africa is a pawn. South Africa is not a pawn, it's a fucking wet rag hanging over a bliksems fence, man. An embarrassment for Brics. South Africa is an embarrassment for Brics. I'm still wondering how the hell they're going to handle this GNU delegation that's got to go to Brics. I see Cyril is on the list. DA people shouldn't go there because they wanted to fucking arrest Putin. They can do. They'll be surprised because the FSB will arrest them. And who the hell is going to help them? Miskien moet hulle al die fucking goed soontoe stuur. Van die DA. Dat Putin hulle gryp en hulle ergens in 'n gulag in Donder aan Siberië en van hulle vergeet. Nick, all I want to say to you is, last year, with the Brics conference here in South Africa, Xi Jinping told Cyril in his fucking face, you better get rid of this BEE, you're fucking the business up here. Did Cyril listen? No, he didn't. NATO to hold annual nuclear drill from Monday. Wat is hulle besig om te doen? Russe te koggel, dis wat hulle doen. Netherlands sued for not stopping Israel's action in Gaza. Ek wonder ek weet hulle gesue. Von der Leyen says, Hungary weakens Europe's security. How the fuck is that? Orbán het ons vir haar gesê, ons het visas gegee vir 7000 Russe om hier in Hongarije te werk. En jy, in Duitsland, het julle 300.000. 300.000. Jy kom my kom kak oor my 7000. Hezbollah deputy leader backs ceasefire in Lebanon. Ja, vir wat dit werd is, hy wat hulle fucking doodgebom het, hy het 'n ceasefire goedgekeur. En die Amerikaners en die Britte is in kennis gestel deur die Libanese regering, die Libanon regering, te bommel hom nog steeds in sy moeren. Die mense wil nie verstaan nie. Israel fok rond daar in die Midde-Ooste, hulle is gedurig besig om mense te bom. Kom jy een of ander simpel fokker wat vir my kom vertel, ja, maar Hezbollah skiet rockets in Israel in. Ja. Wat moet hulle doen? Hulle word gebom met fucking moerse bomme met 'n lugmag. Dis die ding wat ek sê. Kyk na daai Gaza mense. Gaza is nie 'n fucking land met 'n weermag en so wat hulle burgers kan verdedig nie. Israel bommie kak het lê. Maar die Weste cheer, so lekker, en julle Zioniste tot die vrywers, julle sê dis 'n goeie ding. Ek wonder wat sê jy nou fucking doen?
Die Suid-Afrikaanse regering begin môre om Makwasi te bom. Wat gaan jy doen? Jy bly in Makwasi. Of die Suid-Afrikaanse regering gaan môre in hulle bom fucking Oranje. Wat gaan jy dan doen? Maar nee, dan sê jy nou moer verontwaardig wees. Ja, Russell Odendaal. Gaza is 'n konsentrasiekamp. Baie mense het dit al gesê. Rikerm, wie worry oor die kostes? Die fucking Amerikaanse belastingbetalers betaal dit, man. Hulle worry fokol oor die kostes. Ja, iets wat hierdie vloerplanke van ons nie fucking verstaan nie. Kyk na die Brics lande. China is nie swart nie. Rusland is nie swart nie. Brasilië is nie swart nie. Indië is nie swart nie. Suid-Afrika is die enigste swart land. Nou verwag hulle daai ander ouens moet hier kom belê met hierdie BEE kak. Hulle sal nie, man. Ek sê net vir julle ouens, wat luister hier vir my. As jy in jou eie klein besigheid iets het wat jy kan by daai N2 projek inkom, gaan praat met die Chinese. Ek het eersnaats ondervinding, hulle like dit om met boerebesigheid te doen, want hulle weet die fucking job word gedoen en die kwaliteit is reg. Hulle like dit. So. Kry die Chinese ambassadeur in die hande, kry die regte connection vir daai fucking ouens wat in daai charges van daai ding. En gaan offer jou dienste. Jy sal dalk verbaas wees. Een ding is vir sure. Die construction mafia gaan hulle gat sien as hulle by die fucking ouens gaan rondfok hoor. Die Chinese het hulle eie mafia. En soos iemand gisterand gesê het, hulle sit 'n koel hier in jou fucking kop en dan charge hulle jou familie nog vir die koste van daai patroon nog hoor. Maar nou ja. So ek wil net vir die boere sê, julle moet met die Chinese wat besigheid doen gaan gesels hoor. Wie daar gee daarby nou 'n antwoord op wat dit die Amerikaanse belastingbetalers kos. Daai Midde-Ooste kak. Maar, hulle fok, hulle betaal dit met 'n smile, hulle is mos happy. Hoekom moet hulle nou worry oor dit? Hulle kan maar vrek aan North Carolina, hulle het mos nie water en kos en telefone en krag nodig nie. Luister hoe windgat is daai fucking Israelis. Israel will not reverse the decision to declare the UN chief persona non grata, foreign ministry. Israel has no intention of reconsidering its earlier decision to declare Guterres persona non grata, a status that bars him from entering Israel on diplomatic grounds. Israeli foreign minister. Dis hy self fucking foreign minister. Wat ook gesê het, hulle moet nou maar Libanon, Jordanië en Syrië ook nou net vat. No decision made on possible deployment of the THAAD system to Israel, US defense official. The United States has not made a decision yet to deploy its THAAD anti-ballistic missile defense system in Israel amid rising tensions. A decision has not been made, the official said. Earlier in the day, Israeli media reported that the US would deploy its THAAD anti-ballistic missile systems to Israel to protect it.
Hulle wense, man. Putin. Russia will rebuild everything destroyed in the new border regions. Russia will gradually restore and rebuild everything that has been damaged in the new border regions while continuing to prioritize support for local agricultural producers and creating conditions to unblock the agricultural potential of the country's historic territories. Ja, papa. Die Russe gaan boordevol kos hê, die fucking Weste gaan food parcels moet bedel. Israel launches heavy strikes on villages in southern eastern Lebanon. The US is determined to have regime change in Iran as Israel delays strikes. Okay, dink hulle is in vir 'n skop onder die gat hoor. Defensies, gaps and inconsistencies. Deficiencies, gaps and inconsistencies. Navy SEALs floundering raid on a Houthi vessel revealed. Details of a botched raid by the US Navy SEALs on a Houthi vessel earlier this year that resulted in the death of 2 commandos have finally been revealed as a scathing report documents multiple failures that contributed to the mishap. Sien jy hierdie marine, hier's 'n prentjie van hierdie marine en dan hy 'n pink life tube om hom. The incident occurred off the coast of Somalia earlier this year as the United States struggles to respond to the armed group's blockade of the Red Sea in response to Israel's ongoing military operation in Gaza. The SEALs were attempting to uphold the United States equipment being shipped to the armed resistance group when they tried to board the vessel during a nighttime operation in January. The 2 SEALs, one of them carrying equipment weighing 48 pounds and the other carrying gear weighing 80 pounds, drowned under the weight of their equipment as their flotation devices seemingly failed to deploy. Boere. Jabalia's death toll climbs as thousands are trapped without aid. This week, more than 150 Palestinians have been killed by Israeli strikes in an operation which is focusing on the Jabalia refugee camp. Lekker. The Russian military destroyed a Ukrainian reconnaissance group of 8 people in the Kharkov region, including a reconnaissance officer wearing a chevron with a US flag. Lekker. Huh. 1/5 of Gen Z Americans defend Hitler amid scourge of Western pro-Nazi sentiment. Well, nee, wat manne. Germany reportedly snubbed Ukraine's demands for Taurus missiles and expedited NATO membership. Ukraine is klaar, man.
Hy Pestelensky kan nie verstaan nie, hulle het die divorcepapers op hom gedeel, hulle het nou uitgesort onder mekaar, niemand wil die fucking kinders hê nie. Ja, hy gaan sit met alles. Canada's dissenting Liberal MP seeks to topple Trudeau. At least 20 dissenting MPs have reported signed a document urging leadership change, with others voicing their support in a joint call for Trudeau to resign. Oh, wat 'n fuck, hulle het mos hulle kans gehad, man. Hulle het hulle kans gehad. Toe stem hulle wragtig weer vir daai bliksem. Na hulle gesien het wat hy gedoen het met daai trekkerstryk. Maar nou ja. Jy kan sien. Ja, ek sê weer vir julle. Wat so cheer vir daai fucking journaliste. Wat maak jy as die Afrikaanse regering môre besluit hulle gooi bomme op Oranje? Want Oranje is vir hulle 'n bedreiging. Wat gaan julle dan sê? En julle nog so vry op en wakker? Die journaliste ondersteun. Ek dink nie so nie. En sê die S en Brics gaan deur Saudi oorgeneem word. Ja, ek sal nie verbaas wees nie hoor. Die kerm sê begin prep vir die 4de wêreldoorlog. Maak klippe bymekaar. Ja, nee, al hierdie gemors waarmee ons moet saamleef, en ons moet dit maar sluk. Want nou is nie. Ek sê maar weer net, boere, jou oorlewing is in jou eie hande. Nie in die hande van 'n bende nie hoor. As jy jou oorlewing in die hande van 'n bende sit, is jy in die kak hoor. Want as daai bende leier nie lekker is nie, dan julle bende moer toe. En ons weet mos hierdie bende leiers, meeste van hulle is gekoop, aangestel, gedeploy. Kom baie praat oor kader deployment, ou maat, jy moet hierdie bende leier deployments check hoor. Wees maar versigtig vir dit. Dis al wat ek gaan sê. Die is nou so baie mense wat my wil fucking afbrand en wat my maar hulle moere man. Ek gee nie eintlik veel vir hulle kak om nie hoor. Die einde van die dag is dit hulle probleem. Feit van die saak bly, boere moet wakker word. Ek sê weer, kyk in, kyk op, dan kyk jy rond. Kry jou laars skoon. As jy nie saam met geesgevuldes in die laar is nie, is jy in die kak hoor. Daar is nie 2 woorde daarvoor. Net 1 woord, in die kak. Dis actually 2 woorde. Maar, wees maar wakker hoor. G-Travel, ek het al gepraat oor hierdie ding, dit is nie 'n kwessie van dat die dollar gaan net evaporate nie. Die dollar gaan net nie meer die internasionale fucking settlement ding wees nie. Dink mooi. Kyk mooi wat gebeur. Dink aan dit. Kenia. Luister mooi. Kenia wil by Suid-Afrika mielies koop.
Nou moet Kenia eers gaan met hulle Kenia geld en dollars koop. En dan gee hulle die dollars vir Suid-Afrika. Nou moet Suid-Afrika daai dollars nou weer verdiskonteer na rande toe, voordat jy wat die mielieboere is wat uitgevoer het, jou geld kan kry. Wat se kak is dit? Hoekom betaal Kenia jou nie met rande of met hulle geld nie? Hoekom nie? Hoekom moet hulle die dollar gebruik? En dis daai soort transaksies wat teen 'n moerse spoed afgebreek word. Wat die dollar fucking seer maak, man. Ek het nou die dag gesien. Dis maar nog net iets soos 30% van Rusland se trade gebeur in dollars. Die bulk van sy trade gebeur in roebels. En won. En ek het dit gesê, jy moet verstaan. China is 'n major player in Brics. Maar China is Amerika se grootste handelsvernoot. En Amerika is China se grootste handelsvernoot. Net daai vennootskap sal verseker dat die dollar nie kan verdwyn nie. Maar Saudi het gesê, ja, hierdie dollar vir petrol is nou klaar. Julle betaal met whatever geld julle het. En dit maak die dollar seer. Die Amerikaanse publiek verstaan nie wat daai 34 triljoen dollar overdraft van die Fed wat beteken. En ek het een aand na 'n gepraatjie geluister, toe sê die ou, die mense fokus op daai 34 triljoen dollar skuld wat die Fed het. Hy sê, maar niemand kyk, wat is die skuld wat die state het nie? Wat is die skuld wat munisipaliteite het nie? Hulle tel dit nie by nie, dis skrikwekkend blykbaar. Amerika is financially gefok. Al was vanoggend het ek 'n video gesien van hierdie een swart professor, ek het sy naam vergeet, waarin hy sê, Afrika, die headline van die ding sê, Afrika het Europa gebou, Amerika gebou, Australië gebou, en Nieu-Seeland nie gebou nie, ontwikkel. En dan lees jy net so, en dan dink jy, ja, is nou weer 'n vloerplank skak hierdie, maar dan luister jy wat hy sê. Hy sê, al daai lande het hulle ekonomie gebou op grondstowwe wat hulle uit Afrika uitgekry het. As hulle nie daai grondstowwe uit Afrika uit kon kry nie, sou hulle nie die ekonomie gehad het wat hulle het nie. En dit is hoekom Afrika vir ewig hulle slawe moet bly. So. Yeah, David Hansen says the dollar will become like any other currency and will be valued as such. The pound will see the same happen to it. Ja. Die dollar van sy posisie as die global reserve currency verloor. Daar's moerbye lande wat hulle dollars verkoop, hoor. Daar's moerbye lande wat hulle goud uit Amerika en uit Engeland uithaal. Hulle wil nie meer hulle goudreserwes daar hê nie, want hulle sê, kyk wat het hulle gedoen, hoe het hulle Rusland se reserwes gesteel. Wat is die kans hulle sal hierdie ouens se reserwes steel, en hierdie ouens sê, ons is nie so sterk soos Rusland om dit te kan oorleef, as hulle ons goudreserwes steel nie. So ja. Okay, Nick, I haven't seen that buddy system with the eggs that you are talking about. All I know is that in England you have to register your chicken, even if it's a roast chicken, you must register it. Weet nie hoe werk dit nie. Maar nou ja. Op die einde van die dag, al wêreld. How'd you travel? Ek het ook baie hoop gehad op
XRP, maar ek het al my XRP so 'n paar maande terug verkoop hoor. Ek dink nie XRP gaan die ding doen nie. Die Brics blok gaan 'n ander coin kry. Bitcoin weet ek, hulle support Bitcoin, maar hulle gaan ek dink hulle gaan 'n ander coin kry. 'n Digital ding wat geback is deur commodities. En XRP is te tight in die westerse system in hoor. Len, ek kan nie regtig jou antwoord nie. Hy vra hoekom is die pond hoog? Ek kan verstaan van die dollar, maar is die pond ook 'n reserve currency? Ek weet nie. Ek kan dit nie regtig werklik 'n antwoord vir jou gee nie. Al wat ek weet is net ons sien dat die rand versterk teen die pond, die euro en die dollar. Maar dit is nie die rand wat sterker word nie, hoor. Dit is daai ander currencies wat swakker word, as jy my vra. Op die einde van die dag ek net sien, Prees sê ek moet hier kyk na 'n post wat Dawie gemaak het. Nou, ek sien Herman Lombard is hierso. Sê hy elke dollar transaksie verdien vir die FSA wisselkoers transaksie. Nou, Dawie vra, hy sê hy wonder of my kyker slegs wit is. Ek dink nie so nie. Ek dink die ouens wat hier deelneem in die chats is hoofsaaklik wit, maar ek weet ek kry boodskappe van mense wat sê, daar is swart ouens wat na my goed kyk hoor. En ja. That owns the South African Reserve Bank. Same people that owns something like 90% of the world's reserve banks. Incidentally, XXX, the Rothschilds, they have got a massive fucking hold on the Chinese Reserve Bank. And I have explained it the other day, what is happening in China. In China, WeChat is a very big social platform for them. And on WeChat, they do a lot of commercial transactions on WeChat. So the Chinese government brought in the digital yuan specifically for WeChat. And then the takeoff on that digital yuan was so good that there is now businesses in the street that is also doing transactions in that digital yuan. And my one contact in China that I talked to said what he thinks is happening there is that the Chinese couldn't do what Putin did in Russia when he threw the fucking Rothschilds out of Russia. The Chinese can't do that. Apparently too much money involved. And he says he thinks that that digital yuan is the way that the Chinese government is going to destroy the yuan as such, and with it the Reserve Bank. And then they start afresh. That's what he says.
Ja, Gerald, daai vleis en goed wat jy hoor van Amerika, ek dink ook dis maar weer 'n scam hoor. Ja, jy travel, hulle het ons boere hulle moes ons uit beheer van die ekonomie uitkry, want ons het te veel goed vervaardig. Al wat XXX wil hê is hulle wil die grondstowwe hê vir hulle lande. Kashan Mobile sê as jy R183,000 ruil vir roebel, is jy in Rusland 'n miljonair. World Peace sê hier iets baie belangrik. Ek het dit al genoem. Africa and the Middle East don't need the West. It's vice versa. America is only supposedly military strong and threatens everyone and means it. It destabilizes a country. Leaders with fear. That's it. But they fucking fast losing their grip. Okay, Davie sê die maatskappy vir wie hy werk het 2 maande terug opgehou om in USD te betaal. Hulle betaal hom nou in euros en dit lyk vir hom hulle gaan oorslaan na crypto toe. Nou ek gaan net weer sê Iran is onder hierdie moerse sanksies van Amerika en die Weste al vir hoe lank. En hulle het, ek het die ander dag 'n lang artikel oor dit gelees. Hulle het spesifiek oorleef omdat hulle getrade het met Bitcoin en Ethereum. Dis waarmee hulle trading gedoen het. En die bad ding was, die Amerikaners kan glad nie daai crypto transaksies trek en trace nie, hulle kan nie. Dis wat hoekom hulle so die bliksem in word vir crypto, want hulle kan dit nie trace nie. Hulle kan dit nie beheer nie. So, Iran koop by Rusland 'n moerse klomp goed en betaal hulle in Bitcoin. En die Yanks weet van fokol. Die Russe is happy, want hulle trade en deal ook met Bitcoin. Maar is wel interessant dat Davie sê, dit lyk of hulle wil oorgaan na crypto toe. Ek sal graag wil weet watter unit gaan hulle gebruik. Ek vermoed dit sal either Bitcoin of Ethereum wees. Want dis waarmee hulle so ver getrade het. Nou ja, sien so oor die 200, die girls moet bietjie weer 'n draai gaan maak hoor. Die manne net bietjie ietsie kan kry. Maar kom ek kyk vir julle wat sê die nuus verder. Russia's Center battle group liberated the village of Mikhailovka in the Donetsk nee, kyk, hulle is nou besig om hy fucking Oekraïners te jaag. Hier is hoe dit so hulle klap hoor. Each new Brics member contributes significantly, Russian finance minister. Anton Slyonov praised the expansion of Brics, expressing hopes for accelerated economic growth within the bloc. Oh, fucking lekker, boys. Mask mandates making a comeback in California.
Several counties in California's Bay Area, including Alameda, Contra Costa, Santa Clara, San Mateo, and Napa, have reinstated limited mask mandates in a healthcare setting like skilled nursing facilities, hospitals. Daar begin die kak klaar weer. Oh shit. Islamist protesters in Hamburg call for implementation of Sharia law in Germany and Europe and the establishment of Islamic Caliphate worldwide. Ja, kom die kak, boys. Ek moet tog hierdie videoetjie maar weer vir julle speel. Net om die mense te herinner. Net om die mense te herinner. Wat alles net sommer op die moslems wil pak. Hy fucking hakneus sit agter die kak. Julle weet dit net nie. Julle wil dit nie weet nie. Luister wat sê hierdie man. Enough, the IRGC cannot operate in Saudi Arabia. Their supporters cannot have bank accounts in the UAE. The other extremist groups, like the Muslim Brotherhood, who are friends with the IRGC and Hezbollah people, they cannot operate in Bahrain, in Oman. These are Muslim countries. Where do they operate? In London, in France, in Washington, D.C., in Australia, in Canada, Toronto. They operate here. They have bank accounts. They register charity. Right. So Macron, the president of France, recently said, the Islamic world is in a crisis. In my opinion, yeah, we do have problems. We do have Boko Haram, we have Al-Qaeda, we have Taliban. We have problems, but the broader picture, Islam is very successful, it's growing very fast. And we're doing really well. Dubai is not in a crisis. Abu Dhabi, the UAE, Bahrain, Oman, Kuwait, there's no crisis there. The Muslim countries are doing good there. Only some places there's a problem. I say, no, you are in a crisis. You went to the Muslim countries and you imported the garbage that the Muslim countries wanted to put in prison or isolate away from society. You went and you imported them. Why? For cheap labor. But these Islamist extremists, they don't want to work. They want free welfare. They want to marry French women, blonde hair, blue eyes. They don't have time to work. So look at Poland. They don't complain from Islamic extremism, not a single terrorist attack in Poland. The moment they sense there's a problem, they crack down on it. Polish policy, beautiful. The French, no, come. When they come, they use the resources. They go to Washington, D.C., and they sit in Congress. They support the Iranian regime. They go against the sanctions in Congress, right, with their hijab. Why? Because the ideology is filth to begin with. When you import that, or you allow it in, or you amplify it, or you glorify it in any way, you make your bed, sleep in it. So that is also a problem of the West. The question is, Tina, did the extremists become stronger or the West become weaker? I say it's both. Ja, daai ou praat die waarheid hoor. Nou ja, die Weste wil nie hoor nie. Sien, hier's 'n versoek van my wingman af. Ek net sien.
Hy sê blykbaar is daar iemand wat die medics nodig het. Maar nou ja, dan kry ons maar die medics, want ons nou nie manne laat swaar kry daar op die plein nie. Ja, Len van Saarden sê daai nuus hy is heeltemal triple X in die klits kwyt, dis verseker. En sê Afrika kry biljoene van die Weste. Hulle is nog nie reg om selfstandig te word nie. Afrika is bekend as die wêreld se grootste dieretuin. En die Weste voer hom terwyl hulle die minerale vir cheap kry. Dis baie waar, hoor. Yes, well, peace I know, Mboweni passed away. I also saw image on Twitter where he proudly took the snake bite. David Hansen sê die dancing nurses is about to reappear. Kyk, my nursies, ons nursies op die plein, hulle is reg, maar hulle dans nie, hoor. Hulle doen hulle job. Ja, pres is reg. Die Sahel het helse hou geslaan in Frankryk, hoor. Jan Adriaanse sê hy gaan nou vuur maak en vleis braai. Hy sê vertrou net jou skaduwee en jy's veilig. Ja, ek dink hy's reg. Hier sê Kasan Mobile die groot ding, hoor. Hoe minder die US dollar gebruik word, hoe minder besigheidsinkomste sal die IMF en die World Bank kan implementeer. Dis waar. Rick sê hy voel hulle hoopdag. Toe die nursies vir hom stuur, hoor. Daar sê hy nee. Rick, hulle sal gou vir jou kyk, hoor. Ja, G-Travel, ek het nou die dag 'n artikel gelees. Die totale Nigeriese olieproduksie is in die hande van die globalists. Nigerië maak volkol eintlik uit hulle olie. Die Nigeriese mense sien niks van daai voordele nie, hoor. Ek weet daai ek dink Traoré is sy naam van Burkina Faso. Toe hy militêre equipment koop om sy eie weermag te versterk en so, toe koop hy van Rusland af. En hy betaal cash vir dit. Toe is almal moer verbaas. Sê, jawel, dit wat ons nou produseer hier, word verkoop tot voordeel van die mense, nie meer tot voordeel van Frankryk nie. Ons kry 'n fair price vir ons Iran en die bevolking kry die voordeel daarvan. En dis wat Muammar Gaddafi gedoen het in Libië. En die wêreld het hom uitgewis om dit uit te doen het. Nou sê G-Travel, jy weet dat Suid-Afrika meer dollarwaarde minerale uitvoer as wat Nigerië doen met al hulle olie. Maar hierdie dollarwaarde wat ons uitvoer, en wie se fucking hande is dit? 'n Paar maatskappye, Anglo-American, Genco en daai ouens. Die mense sien nie fucking voordeel van dit nie, want al daai profite lê in die buiteland. Lê nie hier nie.
Andrew Kingsley sê sy groente, ertjies, wortels en jalapenos is in die grond. Hy gaan lekker eet oor 'n paar weke. Ja, ek wil ook vanmiddag 'n bietjie hierdie boks wat ek hier by my agterdeur het. Ek het hom nou laasweek baie kompos en wurms ingesit. Om tyd water gegee dat hy nou 'n bietjie verrot. Ek wil ook saai vandag. Die feit van die saak bly, ons moet vir onsself begin sorg hoor. Maak nie saak hoeveel is dit nie. Ek moet sê my hoenders is nou weer besig om op spoed te kom. Ek het laas jaar groot fucking terugslag gehad. Een nag het 2 ratels in my een hoenderhok ingekom, 14 hoenders weggevat. En omtrent 2 weke daarna kom 'n fucking luislang in die ander hok in. En vreet 7 van die jong kykens op. Hulle was so, hulle was so kathoofde gewees. Sluk uit fucking luislang 7 van daai goed in. Yes, dit was 'n slegte slag vir my gewees hoor. Verloor ek sommer 21 hoenders in 'n kwessie van 2 weke. Maar nou het ek daar my vlok weer so 'n bietjie opgebou en so en hulle begin nou die jong ene het nou in produksie begin kom. So ek kry nou net so oor 'n dosyn eiers 'n dag, tyd daar 14 en so, jy weet, so ja, as 'n ou daai goed het, kan jy oorleef hoor. Jy kan oorleef op dit. Ek wil nou hierdie week wat kom nou weer my aquaponics gaan onder beheer kry. Met die load shedding het ek dit gestop want dit was 'n gemors. Die water staan vir te lank stil. En as daai water stil staan vir daai 4 ure wat die krag af is, dan klim die alge, daai groen alge, blom like hell in daai stilstaande water en dan hulle attach hulle self aan die plante se wortels. Dan kan daai plante nie eintlik asem kry nie, moet so dik as hulle gepak en ek het op en af geloop daar elke tweede dag en was ons die alge af en so, maar dit het net te erg geword. Ja, luister wat sê World Peace. Luister wat sê sy. UAE is a first world. One must never forget that those extremists were established by the West to destabilize the Middle East. Hillary confirms it on YouTube. Middle East said, take them back. Almost funny. Maar ek meen, ISIS, CIA het hulle gecreëer. Hamas, Mossad het hulle gecreëer. Maar nou ja, op die einde van die dag is daar te veel mense wat nog aan die slaap sit. Hulle leef nog te lekker. Ek sê net vir julle boere, julle moet begin kyk om met mekaar besigheid te doen. Julle moet die besigheid in-house hou. As julle dit nie gaan doen nie, Triple X gaan julle sluk hou, maat. Julle moet julle besigheid in-house hou. Verbruikers, kyk, doen moeite, koop direk by die boer. Doen moeite om dit uitgesort te kry. Ek het nou gisterand weer 'n girl gekry wat nou navraag gedoen het oor daai virtual briekmerke padstal en toe verduidelik ek vir haar wat is my hele idee agter die ding. Dus sy sê, oom nee, dit pas my goed, want hier is baie klein boere hier by ons in ons omgewing, wat produkte het en so. Ek gaan dit beslis nou doen. Dan kan ek die advertensiewerk vir hulle doen en so, en hulle gee my maar ietsie daar uit. En so, ek sê, ja, jy negotiate met hulle ietsie, en as hy jou bedonder, dan stop jy om sy goed te adverteer. Dan beveel jy net nie meer sy goed aan by jou lede nie. Wat belangrik is, jy, wat die padstal het, jy moet vir jou 'n sterk netwerk opbou. Sodat die ouens verstaan, as hulle jou befokking verloor hulle toegang na die netwerk. Dis wat julle moet doen. En vir homself. Ja, Pieter, al daai stories oor koperdraad en al daai goeters, dit is alles stories, maar onthou, ek moet ook onthou, ek het visse in my goed, jy weet. J-Travel, ons hoor daai stories baie van die boere wat hulle is duurder.
as wat die supermarkte is. Jy konfronteer hom reguit en sê vir hom, kyk hier nou Bill, selfe prys of bietjie goedkoper of ek gaan koop daar. Los die keuse by hom. Los die keuse by hom. Maar nou ja. Ja, John Vogels, ek wil net vir jou sê, ek het 143.000 liter water in sirkulasie in my kooidamme hoor. Dis 'n moerse klomp water hoor. 143.000 liter. Weet as ek sout gooi ek 400 kg sout. G-Travel sê, ek koop maar by hulle want ek voel so bietjie beter, maar nie regtig gelukkig nie. Maar dit is die ding, julle moet met hulle praat, G-Travel. Jy moet vir die ou reguit sê, jy staan daar by daai boeremerk en jy sê vir hom, wow, wat is hierdie kak? Haal jou foon uit en sê, kyk hierso wat charge spaar my vir dieselfde goed. Maak 'n plan of ek gaan koop by Spar. Dis al wat jy doen. Strei nie met hom nie, fokol. Wys hom die feit en sê, hoorie, maak 'n plan of hy gaan koop by Spar. En dan stap jy weg as hy nie 'n plan kan maak nie. Hulle sal dan vinnig planne maak hoor. Want daar is van die ouens wat die mense nou uitbuit by die boeremarkte. Dis so, jy kry dit mos maar oral as jy jou chances. Maar ek sê weer, wys hulle. Wys hulle die fucking foto man. Sê luister hierso. Wat is jou storie? Kyk hier wat charge checkers my. Kyk wat wil jy nou hê? Ek gaan dit nie betaal nie. Of jy maak 'n plan of ek gaan koop by checkers. Ja. G-Travel sê, nou moet hy nog, hy is in Appington, dan moet hy nou nog koerier ook betaal. Nee, ek verstaan dit hoor. Maar dis hoekom ek sê, dit is so belangrik, dat die ouens, daai briekmerke padstal konsep vat en met hom ran. Bou daai lokale netwerke op, hoor. Bou daai lokale netwerke op. Dis wat julle moet doen, hoor. Ja, David Hansen sê Nigeria has opened a refinery to trade in the local currency, not a dollar. But the fucking problem is, you must go and take a look, David. Who owns that bloody refinery? Who? Ja, daar sê Pres het reg. Die vraag is eintlik, as die boeremark, is dit 'n boer wat bemark of 'n Afrikaner? Nee, G-Travel, ek verstaan wat jy sê, almal in die ketting is honger, maar die feit van die saak bly, wees eerlik. Wees net eerlik. Jy het mos 'n selfoon. Jy sê vir hom, kyk hierso wat charge checkers my, kyk wat charge jy. Of jy maak 'n plan met jou prys of ek gaan koop by checkers. Your choice. Nee, stry en 'n argument betrokke raak en al daai kap nie. Gooi net die feit. Sê, dis wat Spar charge. Kyk nou wat charge jy. Maak 'n plan of jy gaan koop by Spar. Jy sê 'n boer wat ander uitbuit is nie 'n boer nie, ek stem met hom saam. Yes. Chris de Beer sê hy sien vanoggend in Sandton 'n nuwe shoppingkompleks. 'n Tacky shop verkoop Nikes vir R10,000 tot R25,000. Wie die fok kan dit bekostig? Ek kan nie daai betaal vir 'n paar takkies nie.
Ja, hierdie wat G-Travel hier sê is baie waar. Ek het al in 'n paar briekmerke oor dit gepraat, maar daai goed kry nie traction nie. Die ouens wil nie dit sien nie. Hulle kom hier in die aand op die TV dan vertel hulle jou 'n fucking Brent-olie kos $80 'n vat. Bullshit. Ja, dis Brent is daai fucking prys. Ons koop nie Brent nie. Ons koop nie Brent nie. Ons koop by Brics lande. Saudi of Iran of Rusland. Weet, daar is sekere aankope wat van Rusland afkom, diesel byvoorbeeld. Deur Indonesië, as ek dit nie mis het nie. Iemand wat in die shipping industrie is, het een aand vir my 'n message gestuur en sê waar die tankers vandaan kom. Nou kan ek nie onthou of dit van Indonesië of Sri Lanka is of wat nie. Maar dis Russiese diesel. Teen daai pryse wat ding is van praat hierso. R6 'n liter. Maar ons word gelooi want die kaders. Hulle fucking maak groot geld deur daai Petro SA kak. Net soos wat hulle geld maak met Eskom. Eskom word nie toegelaat om sy eie diesel in te voer nie. Nee, hy moet by Petro SA koop dat die kaders fucking. Hulle betaal meer per liter. Eskom betaal meer per liter as wat jy betaal by die petrolpomp. Hoe die fuck werk dit? Eskom is 'n ding wat is 'n critical nasionale installasie. Maar hierdie kaders is gewetenloos. Julle moet fucking verstaan, die goed is fucking gewetenloos hoor. Hulle voel 'n fuck of jy vrek van die honger. Hulle voel fokol vir dit. Net solank hy geld kan maak. Okay, daar sê G-Travel, Asia stuur baie, Indonesië en Sri Lanka. Ja, daai ou het my gesê, die oil tankers kom van Sri Lanka af met die Russiese diesel. En net Stein sê die boere sit die tweede graadse groente op die boeremarkte, met ander woorde die voorraad wat hulle nie aan Spar kan verkoop nie. Maar dan met die prys die helfte wees van wat Spar daarvoor kry. Daarvoor jou charge. Well, Piers, all the farmers are not organic. I mean, it's that organic thing is also a big fucking farce as far as I'm concerned. All I know is my honey. I produce about 90 kilograms of honey a year, a season. But my honey is as close to organic as it can be because there's no commercial orchards in the close vicinity. But you must never forget, the fucking bee flies 6 kilometers to forage. You don't know where the hell that bee has been. And the problem with the farmers is a lot of them have to buy feed. Now, whatever he buys, is that organic? Who knows? There is a farmer here close to Amsterdam. He's got his cattle and his sheep is all grass-fed. They walk free. And that is close to organic, but you're sitting with a problem. Air pollution. So how can you really say the stuff is organic? You can't. But at least it's grass-fed and you can see the difference in the meat when it gets here. And he delivers once a week to Nelspruit. And but you have to do a little bit of, put in a little bit of effort and find the reliable and honest suppliers. They are there. They are there.
And they are being hammered by the big mega farms and so forth. But you must go and search for them and start building a relationship. And that is why I say that idea of the localized brickmerk padstal is just an idea. You've now started and you bought your capstocks and you've got it and so, but then you start looking and your neighbor is most probably baking bread or baking biscuit or what the fuck. And say, listen, I'm going to put it on my little advertisement that I run for the stall. Is it okay? How much are you going to give me? Are you going to give me something? And negotiate for it and do it. And build your local networks. Build your local networks. That is where survival lies. In the local networks. Yeah, G-Travel, that organic thing is bullshit as far as I'm concerned. Here on my place, I don't, very rarely. Yeah, I use carbadust on the chickens for the lice and so forth, but I don't really. But something that is extremely worrying, and all of you must take a good look at it. The lack of insects. There's not much insects around. We're in October. My swallows are not here. They're not here. I don't know why. And I also see more of a drop in the bat population. I used to see the bats all around the garden lights and so. I don't see them. The frogs in my koi ponds, I don't hear them. There's no frogs. That is fucking disturbing, guys. Pay attention to it. The lack of insects. There's a moerse problem. There is a moerse problem. Ja, hier is 'n melkery hier by Witrifuur. En my buurvrou het so 5 jaar terug met hulle 'n deal gemaak. Hulle deliver eenmal 'n week daar by haar. En ons koop die melk in 4 liter bottels. Ek sê vir jou, ek spaar seker amper 40% op melk. En ja. En hier in die vallei is ook 'n vrou wat melkkoeie het. Sy maak hoofsaaklik kaas, maar sy het surplus melk. Dis rou melk. Jy verstaan, dis nie gepasteurized nie, dis fokol, dis rou. En sê is alge wat die boere op hulle lande sproei, dit is so. Dit veroorsaak 'n moerse fok op in die insektepopulasie. G-Travel sê baie is skaars. Ek sit hier by my, ek het 8 korwe, waarvan 3 leeg is. Nou al vir, dis nou die tweede seisoen. Gewoonlik hier in Augustus, September, dan vang ek 1 of 2 trekswerms. Fokol, ek sien nie trekswerms nie. Ek sien nie. Ja, Prees, die GMO vernietig die ekologie. Want hy GMO fucking goed moet spesiale Monsanto treatments kry. En dit verwoes die insekte. Dis 'n helse probleem. Ek sê weer vir julle vandag, vat nou hierdie boodskap nou weg van my vanoggend. Kyk baie mooi en let op hoe min insekte sien jy in jou omgewing. Let mooi op. Let mooi op. Ou man, want hier by my
Hier is nie eintlik meer insekte nie. Wat beteken, hier is nie vleermuise nie. Hier is nie paddas nie. En paddas is 'n indicator spesie. Ek sien ook baie min geitjies. So, julle moet mooi daaroor dink. Okay, ons is trek al bietjie ver. Laat ons Sondag gaan geniet. Ek sê dankie vir julle, dit was 'n lekker flight. Die kaptein sê, sy maak die laaste round, maak vas die dinge, maak vas die belle, kry die koppies en pierings en glasies en bordjies en goed. Die meisies is besig om skoon te maak, dat julle kan veilig land, laat daar nou nie flying objects rond travel nie. En die nursie sê, okay, hulle is happy, daar was nie eintlik klagtes nie, hulle het die flight geniet saam met julle. So, as alles dan goed gaan en ek die lewe hou, sien ek julle vanaand. Ek het net voor 7 het ek weer 'n onderhoud met Johan Erasmus, my weeklikse onderhoud met Johan Erasmus. En uit wat hy vir my gestuur het, moet ek vir julle sê, ek sien sterende goed hoor. Maar, dit is al skerry kak wat hy vir ons vertel hoor. Alles daai goed. Nou ja, daar gaat ons. Hoor die man out. Lekker dag vir julle.